Goeiedag en welkom by ons Bybelskool. Ons is besig met die voelvlug oor die Nuwe Testament en dit is lekker om vandag weer saam met julle te kuier. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Here, baie dankie vir hierdie geleentheid wat ons het om na u woord te kan kyk. Dankie dat ons ook weer dat u teenwoordig is met elke woord wat ons lees en elke gedagte wat ons wissel. Seën asseblief hierdie tyd saam tot eer van u naam. Amen. Nou toe vandag is ons besig met sessie 4. Tot hier het ons in sessie 1 nou reeds gekyk na die verskillende dele van die Bybel, die verskillende soorte literatuur wat daarin gevind word. Ons het gekyk na hoe dat die Bybel gekanoniseer is, wat was die vereistes om 'n boek wat kon insluit in die Bybel, spesifiek in die Nuwe Testament. In sessie 2 het ons gekyk na die evangelies, ons het spesifiek by Johannes stil gestaan as 'n voorbeeld. En in sessie 3 het ons gekyk na die verskillende briewe wat geskryf is en daartoe spesifiek na Romeine gekyk. Die van julle wat graag die vorige sessies sou wil inhaal, is baie welkom om dit op YouTube onder ons Voelvlug oor die Nuwe Testament playlist te gaan opsoek. Ons het ook werkstukke aan die einde van elke sessie wat jy kan voltooi en vir ons terug e-pos as jy belangstel om die van 'n Bible School sertifikaat te kry. Nou vandag in sessie 4 kyk ons na Openbaring, die heel laaste boek in die Nuwe Testament. Die boek se naam Openbaring kom jy sê die eerste vers uit wat sê wat hier volg gestuur Jesus Christus geopenbaar. Dit is aan Johannes geopenbaar. Dit gaan oor die eindtye en daarom noem ons dit 'n apokaliptiese boek. Nou al word die boek Openbaring genoem, is dit partykeer vir ons bietjie vreemd. En sê so ons dit dalk self iets kon noem soos onverklaarbaar. As kind was ek partykeer self bietjie bang om die boek te lees van die beelde wat hier ingebruik word was my vreemd en ek het dit glad nie verstaan nie. 'n mens sou 22 weke aan Openbaring kon spandeer en by elke hoofstuk stil staan sonder om by al die detail te kon uitkom nog steet. So vandag gee ons net 'n voelvlug daaroor en ons hoop aan die einde van die sessie gaan jy so bietjie meer van Openbaring verstaan. Nou die bedoeling waarom Johannes Openbaring neergeskryf het, is dat ons God so bietjie beter sal leer ken en dat dit 'n verskil in ons lewe sal maak. Johannes gee vir ons kopkennis en hy wil ook vir ons hartkennis gee wat sal oor gaan in ons hande en ons voete in wat 'n verskil in die wêreld draan maak in 'n manier hoe ons optree. Die boek Openbaring gee ons beide inligting en inspirasie en dit is belangrik dat die boek ons lewe sal aanraak as ons die boodskap verstaan. Nou wanneer ons Openbaring lees, is daar drie belangrike beginsels wat ons in ag moet neem en van gedagte moet hou wanneer ons deur die teks gaan. Die eerste een is dat ons moet onthou hierdie boek gaan oor God. Dit is 'n verhaal oor God en sy heerskappy. Dit gaan nie oor moderne wêreldleiers of gebeure of wêreldmoondhede nie. Openbaring gaan nie oor korona nie, dit gaan nie oor Donald Trump nie, dit gaan nie oor die Oekraïne nie, dit gaan oor die lewende God wat heers oor die heelal en die oorwinning oor die duister magte. Die tweede ding wat ons in gedagte moet hou wanneer ons Openbaring lees, is dat ons om van die begin tot die einde al 22 hoofstukke saam moet lees. Dis een boodskap. Johannes het hierdie boek geskryf teyt is een lang verhaal geskryf wat Jesus se oorwinning oor over Satan uitbeeld. Die derde ding wat ons moet onthou as ons Openbaring lees, is dat Johannes simbole gebruik. Hier is iets aan Johannes geopenbaar wat hy nog nooit gesien het nie, wat hy nie verstaan het nie en wat hy nie regtig die woordeskat voor gehad het om te kon oordra nie. Maar hy moes dit neerskryf en daarom het hy beelde gebruik, bekende simbole, hy het vergelykings en metafore gebruik, hy het kontras gebruik om vir die mense hierdie boodskap te probeer oordra van dit wat hy gesien het, waarvoor hy nie woorde het nie. Stel jou voor ek en jy kry 'n glimp van wat die hemel behels, van die heerlikheid van God. Ek en jy ek kan nie die woorde hê om dit te kan uitdruk nie en dit is die uitdaging waar me Johannes gesit het en daarom het hy gesê hy sien iets soos in 'n vergelyking dit water wat blink soos kristal Op 'n manier hoe dit blink, kan hy nie vir ons in mense woorde en mense taal verduidelik nie. So baie gebrek aan woorde, het hy beelde gaan gebruik en dit gaan vasmaak aan die konteks wat hy ken uit die Ou Testament uit. So oor 'n groot meerderheid party mense beweer, soveel soos 80% van die beelde in Openbaring kom uit die Ou Testament uit. En op dié manier het Johannes iets bekend probeer gebruik om dit wat hier aan hom geopenbaar is aan die mense te probeer oordra. Dis, dis bespaaie belangrik dat ons die Ou Testament sal ken en verstaan, maar ook dat ons die beelde wat hier gebruik word nie letterlik probeer opneem nie. Wanneer ons gaan begin om die beelde in Openbaring letterlik op te neem, gaan ons nie besig wees met skrif uitleg nie. Ons gaan besig wees met skrif inleg. Ons is jous vanuit ons verstaaningsraamwerk dinge in die skrif probeer inlees wat nie noodwendig daar is nie. 'n Goeie voorbeeld hiervan is die merk van die dier wat ons in Openbaring 13 vers 16 van lees in vers 16 alle mense verplig klein en groot, ryk en arm, vryes en slawe om 'n merk op hulle regterhand of op hulle voorkop te dra. Die merk van die dier is nie Microsoft of Bill Gates nie. Die beeld wat Johannes hier gebruik dateer al uit die Oude Testament, so ver soos Eksodus 13, in vers 9 en vers 16 verwys hy daarna wanneer die Here aan Moses verduidelik hoe dat hulle hulle self aan hom moet toewy. En dan sê in vers 16, soos 'n teken op die hand en 'n merk op die voorkop, moet dit hulle daaraan herinner dat die Here ons met groot mag uit Egipte bevry het. Dit is 'n beeld wat die Jode al reeds uit die Ou Testament uit ken. En die rede hoekom die Here hier vir Moses gesê het, julle moet dit soos 'n teken op julle kop en op julle hande dra, gaan daaroor dat hy wil hê dat ons daaroor moet dink, dat ons dit in ons koppe moet verstaan en dat ons dit met ons, ons hande moet prakties uitlewe in ons elke dag se doen en late. En dit in Nuwe Testament 6:6 krou ons dieselfde opdrag. Vandag gesê word jy moet dit elke dag deur dink. My voorskrifte moet in julle gedagtes bly, sê die 83 vertaling, en jy moet dit by julle kinders inskerp. So jy gaan moet dit neerdink, jy moet daarmee besig wees in jou kop en jy moet dit gaan doen ook om vir jou kinders ook leer. So om hierdie beeld in Openbaring te gebruik en te sê dat die Satan nou kom en op dieselfde manier sy kinders merk sodat hulle met sy gedagtes besig is en die dinge wat hulle doen tot sy eer doen en nie tot die eer van die Here nie, is 'n baie bekende beeld wat Johannes gebruik. En dit is belangrik dat ons verder as Openbaring 13 moet lees en ook Openbaring 14 ook sal lees waar die Here ook sy kinders weermerk. In vers 1 sien ons hoe dat die Lam sy kinders ook op hulle voorkopte merk. So die boodskap wat Johannes hier probeer oordra is jy kies of vir of teen God. En dit wat jy in jou gedagtes het en dit waarmee jy jou besig hou, jou kop en jou hand Dit gaan vir die wêreld wys, dit gaan 'n teken vir hulle wees vir wie jy gekies het. Hierdie beeld word in Efesiërs 1:13 ook weer verder gevoer wanneer daar geskryf word dat die Heilige Gees sy kinders vir God beseël. Ons dra God se seël, ons is God se eiendom. Dit is dis baie belangrik dat ons hierdie drie beginsels in ag sal neem wanneer ons Openbaring lees. Die eerste een wat ons sal snap, dit gaan oor God. Dit is God se verhaal van hoe dat hy die oorwinning oor die Satan behaal het. En hierdie oorwinning is reeds behaal. In die tweede plek is dit belangrik dat ons hierdie boek as 'n geheel sal sien. Dis belangrik dat hy van die begin tot die einde gelees sal word. En dan lees ons partykeer net een hoofstuk op beslag, moet ons hom in die konteks van die ander hoofstukke sien. Soos ons nou net gepraat het, ons kan nie hoofstuk 13 uithaal sonder om na hoofstuk 14 ook te kyk en sonder om te verstaan waar die beeld in die Ou Testament vandaan kom nie. En dan uit die derde blik. Soos ons gesê het, moet ons snap dat Johannes nie die taal gehad het om te kon beskryf wat hy sien nie, en daarom het hy beelde en vergelykings en metafore gebruik om die boodskap vir ons oor te dra. Jopie gaan nou 'n bietjie meer detail gee oor die oorspronklike lesers, waarom wanneer die boek geskryf is, en dan gaan ons 'n bietjie na Openbaring 5 kyk om hierdie beelde beter te verstaan en dit as 'n voorbeeld van hoe dat Johannes hierdie boodskap probeer oordra het. Ons gaan dan nou spesifiek bietjie kyk na die inhoud en die agtergrond van die boek Openbaring. As ons in die Afrikaanse Bybel lees, dan is die eerste woorde wat ons daar sien, dis 'n openbaring aan Johannes. Nou belangrik hier twee dinge. Dis iemand of iets het iets aan Johannes geopenbaar. Dit is 'n openbaring aan Johannes. Dis nie Johannes se openbaring. Hy het bloot neergeskryf. Dit laat 'n ou paar vrae vir. Eerstens, wie het iets aan Johannes geopenbaar? En tweedens, wie is Hier Johannes. Nou die eerste leydraad van wie dit is wat aan Johannes geopenbaar het, vind ons reeds in hoofstuk 1 vers 1 wat die volgende sê: Wat in volg is deur Jesus Christus geopenbaar. God het die openbaring oor wat binnekort moet gebeur vir hom gegee om aan sy dienskneg geken te maak. Dis is baie duidelik dat die openbaring aan Johannes is van Jesus Christus. En dit belangrikste ding van Jesus Christus wat ons al sien in die boek Openbaring, dit is die opgestaane Here Jesus Christus wat die oorwinning behaal het wat aan Johannes verskyn. Kom ek lees vir julle 'n gedeelte in Openbaring 1 vers 18 en 19 wat dit verder beskryf. Ek was dood en kyk, ek lewe tot in alle ewigheid en ek het die sleutels van die dood en die doderyk. Hoe reel hy sodoende dat Jesus sê ek was dood en kyk nou leef ek tot aan alle ewigheid en ek het in my hand het ek 'n bos sleutels en dis die sleutels van die doderyk. Die tweede vraag wat ons dan kry uit die opskrif in die boek Openbaring is natuurlik wie is die Johannes wat hierdie gedeeltes neer geskryf het. Die eerste leidraad wat ons kry in die boek is dat Johannes homself 'n medegelowige genoem. Met ander woorde hy's 'n Christen wat in die voetspore van Jesus Christus volg. Verder word hy ook in die boek 'n dienaar genoem. En baie mense glo dat die selde Johannes is wat die evangelie geskryf het in die drie geskrifte omdat albei van hulle se naam Johannes was en Johannes natuurlik ook 'n dienaar van die Here was en hy ook 'n medegelowige was. Daar's egter talkkundige ouens wat Grieks studeer wat vir ons sê die Grieks wat gebruik word tussen die evangelies die so die en die boek Openbaring verskil so radikaal die woordgebruik en die taalgebruik dat hulle amper oortuig is dat dit nie dieselfde Johannes is. Wat belangrik is om te onthou hier, hoewel ons nie weet wie die skrywer van die boek Johannes was of hy die apostel was of wat 'n ander iemand persoon was nie, dit maak nie regtig saak nie. Wat van belang is, is hierdie is die woord van God. En die woord van God het vandag vir ons in 2022 besonderse betekenis. Ons lees in die brief dat Johannes skryf hy is op die eiland Patmos waar hy gestuur was as gevolg van sy geloof. Hy was 'n balling gewees. En hoe het in daai tyd gewerk het, die mense wat die Romeinse ryk bedreig het, is weggestuur of in tronke gesit of op eilande gesit waar hulle dan geïsoleer was van die gemeenskap, geïsoleer was van hulle families en nie meer invloed op die Romeinse owerheid kon gehad het nie. Daarom weet ons dat die Romeinse owerheid baie negatief was teenoor die Christene. Die vraag oor wanneer die boek Openbaring geskryf is, het ons 'n paar belangrike leidrade wat ons vind. Eerstens baie duidelik dat Christene in daai tyd vervolg is en selfs wreed vervolg is. Johannes was op die eiland Patmos, daar word verwys na Christene wat doodgemaak word as gevolg van hulle geloof. Dit sê vir ons dit moes iewers gewees het in die tyd toe keiser Nero regeer het of keiser Domitianus geregeer het. Hulle was twee geweldige wrede keisers geweest wat die Christendom probeer uitroei het. Hulle het so ver gegaan om mense dood te maak. Ons lees dat keiser Nero het Christene met teer gesmeur, hulle aan die brand gesteek. 'n Christene het hulle diere klere aangetrek en dan in die Kolosseum ingejaag saam met leeu's. Dat die leeu's, hulle moet verskeer. Toe Johannes, was iemand wies wat wou gehad het die volk moes hom aanspreek as heer en keiser en die ewige God. Natuurlik was dit vir die Christene onmoontlik om iemand heer te noem, onmoontlik om iemand God te noem. Dis wat hy verwag het en daarom het uit die Christen en die ander mense wat nie bereid was om dit te doen, die dood gemaak. In die stories sê sy vir ons hy het in sy tydperk wat hy regeer het by 'n miljoen mense doodgemaak om die mag van die Romeinse ryk in stand te hou. So, om die boek te dateer, moet ons ons sê dit was rondom die jaar 60 na Christus, as dit in die tyd van keiser Nero was, of bietjie later in die jaar 90 na Christus, as dit in die tyd van keiser Domitianus was. Dit is dan ook een van die redes so hoekom die titel wat vir Jesus in die boek Openbaring gebruik word, die koning van die konings, so geweldig belangrik is om te verstaan, want in daai tyd het die, die keiser gesê ek is die koning en die regerder van almal. Ek is die Here, ek is die God. En nou kom die boek Openbaring en sê nee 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 Jesus Christus hy is die God. Daar is ook 'n stuk ironie in vir dat hulle probeer het om Johannes weg te skeer uit die gemeenskap van die gelowiges uit want hulle wou nie glad daarmee kontak hê nie en jy het hulle om geïsoleer het wat gebeur? die verskyn die opgestaane Here Jesus Christus aan hom en sê vir hom skryf neer wat jy sien en hierdie briewe wat hy neergeskryf het is dan opgeteken as die boek Openbaring wat ons vandag ontvang en daarom deur hom geïsoleer het het hy hom eintlik 'n stem gegee deur hom wat toesluit het hy hom eintlik die goddelike vryheid gegee om in die wêreld in en uit te gaan die boodskap van God te verkondig Een van die sentrale temas in die boek Openbaring is Jesus se wederkoms. Maar Jesus se wederkoms staan nie los van sy eerste koms nie. Jesus se wederkoms, met ander woorde, sy terugkeer na die aarde toe, word vasgebind aan sy eerste koms na die aarde toe. En alles wat hy hier kom doen het, sy sy lewe, sy prediking, sy wonderwerke, sy dood, natuurlik sy opstanding en sy hemelfaar. En dan sê Johannes net soos wat ons hom een keer gesien het, net so sal ons hom weer sien, hom weer leef en hy sal weer reg gee soos hy voorheen geregeer het. Maria het dit haar deel genoem, maar ek wil nie graag weer noem dat die boek Openbaring gaan oor die drie enige God. Baie mense gebruik die boek Openbaring seker tye te lees of gebeure van die wêreldgeskiedenis in te lees en dan lees hulle dit los van God. Maar die belangrike ding is, die boek Openbaring handel oor die lewende God en as jy dit mis, dan mis jy die boodskap wat hierdie hele boek vir ons bring. Hy wat regeer, hy wat oorwin, hy wat die redder is, hy wat ons persoonlike verlosser is. Wat is die tipe geskrif of boek is Openbaring? En ons kan sê Openbaring is een van drie dinge of 'n samestelling uit drie verskillende geskrifte. Uit eerstens is dit 'n brief. Want dit is 'n brief wat geskryf word aan die sewe gemeentes in Klein-Asië wat ons vandag ken as kerkie en dit is 'n omsendbrief wat spesifiek vir die gemeentes gestuur is en op moet rondgaan. Tweedens is dit 'n profesie. 'n Profesie wat God se woord vir mense in hulle alledaagse wêreld sigbaar gemaak het. Wat vertel wat God se wil is, wat sy raadspan is, hoe sy kerk en sy gelowiges daarbye kan inval. En derdens is die boek Openbaring ook 'n apokaliptiese geskrif. Wat beteken dit is 'n geskrif wat handel oor die eindtyd oor die wederkoms, oor die perfekte hemel en die perfekte aarde, soos ons nou-nou gaan sien aan die einde van die video. Wat die struktuur van die boek Openbaring betref, kan ons dit in twee groot dele opdeel. Die eerste 3 hoofstukke handel oor wat in die gemeentes aan die gang is, en die laaste hoofstuk van hoofstuk 4 tot 22 handel oor wat agter die skerms aan die gebeur is. Kom ek verduidelik dit vir julle so. As die boek Openbaring 'n rolprent was, So dit wat ons gesien het op die skerm hoofstuk 1, 2 en 3 gewees het. Dit wat in die gemeentes gebeur. Sommige gemeentes gaan goed, sommige gemeentes het bietjie flou geword, sommige gemeentes staan onder die dwang van dwaalleerders, sommige gemeentes is besig om weer krag te kry en vorentoe te gaan. Dit is wat ons op die skerm sien. Van hoofstuk 4 af lees ons wat agter die skerms besig is om te gebeur. Dit vertel die verhaal van Jesus se hemelfaar van die oorwinning wat die goeie oor die bose behaal het van God wat op die troon sit van die nuwe hemel en die nuwe aarde alles wat daaruit voortvloei daarom is dit so belangrik om te onthou in die boek Openbaring dat God 'n besonderse boodskap het wat gekoppel is aan die Ou Testament dit is gekoppel aan die Jode daar wat die lesers het gekry dis ook gekoppel aan ons vandag hier in 2022 maar dit het ook 'n toekomsperspektief van daai dag wat Jesus Christus weer gaan kom. So die verlede, die hede en die toekoms word saamgevat in die boek Openbaring. Ons gaan nou 'n gedeelte saam lees uit Openbaring 5 uit om bietjie te kyk na die beelde soos Marida gepraat het, die beelde wat uit die Ou Testament uitkom en ook iets verstaan van wat die boodskap is wat ons vandag uit hierdie gedeelte uit moet kry. Die Openbaring 5 sluit baie nou aan by iets wat ons nou net in die kerk jaar beleef het. Jesus se hemelvaart. Ek lees vir julle Openbaring 5 vers 1. In die regterhand van Hom wat op die troon sit, het ek 'n boekrol gesien wat aan die voor en aan die agterkant vol geskrywe was en wat met sewe seels goed verseël was. Hierre vers 1 is ons in die troonkamer van die hemel. Daar's 'n troon en wie sit op die troon? Dis natuurlik God. En God en Hy hou in Sy regterhand 'n boekrol vas wat met sewe seels goed toegemaak is. En daar's so baie geskryf op hierdie boekrol dat dit aan die voor en die agterkant geskryf is. Ons lees in die Ou Testament in die seël van 'n boekrol wat daar so baie geskryf is dat die voor en die agterkant vol geskryf is. Maar daar's 'n probleem in die troonkamer van die hemel want hierdie boekrol is met sewe seels baie goed geseel. Hulle is op soek na iemand wat hierdie seels kan oopmaak, die boekrol kan lees en natuurlik saam mee lees van die boekrol. Het ons uitvoer dit wat die boekrol vir ons sê ons moet doen. Ons lees dan verder vanaf vers 2 tot 5. Toe het ek 'n sterk engel gesien wat met 'n harde stem uitroep: "Wie is waardig om die boek oop te maak deur die seels daarvan te breek?" Maar niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde was in staat om die boek oop te maak en daarin te kyk nie. Ek het baie gehuil omdat daar niemand gekry is wat waardig was om die boek oop te maak en daarin te kyk nie disse een van die oudelinge vir my moenie huil nie kyk die leeu uit die stam van Juda die afstammeling van Dawid het die oorwinning behaal en kan die boek met die sewe seels oopmaak 'n sterk engel met 'n groot stem het hard uitgeroep hulle is op soek na iemand wat hierdie boekrol kan vat die seels kan breek en die gedeelte vir hulle kan voorlees maar hulle kon in die hele kosmos in die hele skepping kon hulle niemand vind nie. Nie bo in die hemel nie, nie op die aarde nie, nie onder die aarde nie. Hulle kon absoluut niemand vind nie. En Johannes vertel vir ons, dit het hom so hartseer gemaak dat hy letterlik begin huil het van hartseer dat hulle nie niemand gevind kon word nie, want hy het geweet as daai boekrol nie oopgemaak word nie, sal hulle nie weet wat die raadspan van God is nie en sal hulle nie die raadspan van God kan uitvoer nie. Maar tuis staan een van die ou willinge op En hy sê vir Johannes, Johannes moenie huil nie. Iemand het reeds die oorwinning behaal. En wie is dit wat die oorwinning behaal het? Nou kry ons weer 'n Ou Testamentiese beeld. Genesis 49 wat sê die leeu uit die stam van Juda, hy wat die oorwinning behaal het. En wie is hierdie leeu uit die stam van Juda? Dit is die Messias, Jesus Christus wat gesterf het en opgestaan het uit die dood uit. Hy sal die boekrol kan oopmaak en dit kan voorwees en self dit kan doen wat die boekrol sê ons moet doen. Kom ons lees nou vers 6. Toe het ek voor die troon wat omring was deur die vier lewende wesens, tussen die troon en die ouderlinge, 'n lam sien staan, die een wat geslag was. Hy het sewe horings en sewe oë gehad. Die sewe oë is die sewe geeste van God wat oor die hele aarde uitgestuur is. Skielik sien Johannes die lam van God. In die vorige gedeelte is hy dis die leeu in die stam van Juda genoem. Nou kyk Johannes oor hierdie skare vir die troon en skielik sien hy wat raak. Hy sien die Paaslam raak van Johannes hoofstuk 1, die Paaslam van Eksodus, die aan voor die uittog, die lam wat geslag is. Maar hy sien ook in hierdie lam wat geslag is, iets van die tekens en die lyding waardeur hierdie lam is. Net soos wat die Emos-gangers daai aand in hulle huis die tekens gesien het toe Jesus die brood gebreek het, het hy vir hulle hulle hande gewys en hulle het geweet dit is Jesus wat in hulle midde is, die opgestaanne Here Jesus. Dieselfde verhaal in Johannes hoofstuk 20, toe Tomas se aand nie by was toe die disippels daar was nie, wat hy vir hulle gesê het ek sal nooit glo nie en Jesus hom gesê het kom druk jou vingers hier in my wonde, my wonde wat alreeds besig is om gesond te word dat jy kan sien, dat jy kan ervaar, dat jy kan beleef ek hierdie dood oorkom. So in Jesus se lyding sien Johannes ook raak wie hy is. Hy is die Paaslam wat vir alle mense gesterf het en die oorwinning behaal het. En hierdie Paaslam is 'n lam van krag. Hy praat van sewe horings wat hierdie lam het. En die sewe horings is natuurlike teken van die krag in die mag van hierdie lam. Hy sterf, hy hierdie oorwinning behaal, hy gaan ook die toekomstige oorwinning behaal. Hy staan vas. En verder het hierdie lam ook sewe oë. Hierdie beeld wat Johannes gebruik om vir ons te vertel, dit is die gees van God wat in Jesus is, die Heilige Gees. En Jesus het op daarin Johannes se vers 20 vir die disippels gesê: Ek blaas oor julle en ek gee die Heilige Gees aan julle. Handelinge hoofstuk 1 daarby Olyfberg met sy hemelfaart het Jesus vir hulle gesê: "Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees." En hier het Jesus die Heilige Gees by hom neigegee vir die kerk. Dan julle sien dis hier waar Jesus in die troonkamer van God instap. Dit is met ander woorde die gebeure wat naby aan die hemelfaart is. In die hemelvaartse verhaal lees ons in Matteus 28 waar Jesus sê aan my is alle mag en krag gegee in die hemel en op die aarde. En hier beleef ons iets van die mag en die krag wat aan Jesus in die troonkamer van God gegee is. Hy is waardig. Hy gaan die boekrol oopmaak. Kom ons lees Vader. Hy het toe gegaan en die boek ontvang uit die regterhand van hom wat op die troon sit. Net toe die Lam die boek neem, het die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor hom gekniel. Elkeen van hulle het 'n sieter gehad en 'n goue bak vol wierook, die gebede van die gelowiges. Toe sing hulle 'n nuwe lied: U is waardig om die boek te neem en die seels daarvan oop te maak, omdat u geslag is en met u bloed mense vir God losgekoop het, uit elke stam en taal en volk en nasie en Hy het hulle 'n koninkryk en priesters vir ons God gemaak en hulle sal oor die aarde geëer. Toe het ek rondom die troon en die lewende wesens en die ouderlinge 'n groot menigte engele gesien. Daar was duisender der duisende, ja miljoene der miljoene. Ek het hulle hartoer uitroep: "Die Lam wat geslag was, is waardig om die mag en die rykdom, die wysheid en die sterkte en die eer en die heerlikheid en die lof te ontvang." Die hele skepping, alles in die hemel en op die aarde en onder die aarde en op die see, ja, alles wat daar is, het ek hoor sê aan Hom wat op die troon sit, en aan die Lam behoort die lof en die eer en die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. Die vier lewende wesens het gesê: Amen, en die ouderlinge het gekniel in God aanbid. In hierdie gedeelte is Jesus die een wat die inisiatief neem. Hy is nie bang nie. Almal is onseker. Hulle soek iemand om die boekrol oop te maak, en kan nie iemand kry nie skielik staan die opgestaanhede Jesus daar en hy stap nader en hy gaan na die troon toe en hy vat die boekrol en hy begin hom oop te maak en as hy hom oop maak dan besef daai magtommeenigde rondom die troon van God dat hy die een is wat waardig is om die boekrol oop te maak en dan word hy gedefinieer en geklassifiseer as die een wat gelei het die een wat gesterf het en die een wat opgestaan het en die oorwinning behaal het Maar hy het nie net ter wille van homself gesterf, so jy die gedeelte van ons nie. Hy het ter wille van ons almal gesterf. Hy het my en jou losgekoop uit die mag van die sonde uit. Ons word 'n nuwe nasie in sy teenwoordigheid. Hy sê uit elke nasie, volk, ras en taal het hy die mense saamgekoop en saamgebind. Hy maak ons vry van die sonde. En dan sing hierdie engele miljoene der miljoene engele wat daar is. Dan sing hulle 'n nuwe lied want hulle het die een gevind wat waardig is om die boekrol oop te maak en dit is asof daar 'n nuwe era in die hemelse troonkamer aanbreek want die dood het nie meer mag nie mense wat onseker was het hoop en engele wat nie geweet het wie gaan die boekrol lees nie weet skielik wie is waardig om die boekrol te lees en op die opdragte daarvan uit te voer en so gebeur dit dat op Jesus se hemelfaar dag hy in die troonkamer instap dat hy vir almal miljoene der miljoene mense en engele nuwe hoop gee want hy is die koning hy regeer hy is waardig om die boekrol oop te maak as ons sê dat die boek Openbaring apokaliptiese geskrif is dan beteken dit dat dit iets vertel van die eindtyd of die wederkoms van Jesus Christus apokalipties eindtyd Dis dan waar ons gaan kyk na die laaste deel van die boek Openbaring wat vertel van hoe dit gaan lyk na die wederkoms. Ons as mense kry so 'n teken van God. Hy wys vir ons presies hoe die verhaal gaan eindig. Daar moenie onsekerheid in ons wees nie, want ons sien die slottoneel. En die slottoneel is mooi. Die slottoneel is oorwinnend en ek en jy is deel van die slottoneel. Ons gaan Openbaring 21 die eerste paar verse saam lees. Die van julle wat die lied ken, ek sien 'n nuwe hemel kom, 'n aarde nuut en vry. Sal sien dat dit 'n verwerking is van hierdie gedeelte in Openbaring 21, die verhaal wat Johannes vir ons vertel van hoe die wêreld en die geskiedenis gaan eindig. Ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien. Die eerste hemel en die eerste aarde het verdwyn en die see het nie meer bestaan nie. En ek het die heilige stad, die nuwe Jeruselem van God af uit die hemel sien afkom. Die stad was gereed soos 'n bruid vir haar man versier is. Toe het ek 'n harde stem van die troon af hoor sê: "Kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by julle bly, julle sal sy volk wees en God self sal by julle wees as julle God. Hy sal al die trane van julle oë afdroog. Ook die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie." Die dinge van vroeër het verbygegaan. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. Johannes sien hier 'n nuwe aarde en 'n nuwe hemel en die ou aarde en die ou hemel het heeltemal verdwyn. En dan sê hy ook die see sal daar nie meer wees nie. In die boek Openbaring is die see simbool vir die bose. Dis waar die draak gebly het en dis waar die gevaar was en die duisternis was. So daar sal glad nie meer 'n bose wees nie. Die bose is totaal en al uit die prentjie uitgehaal. Dis die simboliek van die see in hierdie gedeelte. En dan sien jy die nuwe Jeruselem wat letterlik uit die hemel uitneerdaal wat reg is vir bruilof, soos 'n bruid vir haar bruidegom reg gemaak is. So word Jeruselem reggemaak om God te ontmoet. Toe het Johannes 'n harde stem van die troon af hoor sê, natuurlik is hy wat op die troon sit is God. En God het gesê, nou is die woonplek van God by mense. En mense woon by God en hy sal hulle God wees en hulle sal sy volk wees. Met ander woorde daar's totale versoening tussen God en mens. Dit is amper weer soos in die paradys. Daar in Genesis hoofstuk 1 en Genesis hoofstuk 2. God en mens wat saam gewoon en saam gewandel het. En dan vers 4 handel weer oor die hartseer en die lewenaar en dit sê hy self sal die trane van hulle oë afdroog. Met ander woorde hy is die trooster God, die een wat omgee. Dan sal ook die dood, leed, smart en pyn sal daar nie meer wees nie. Al die boosheid, die dinge van die seë, soos ek vir julle verduidelik het, die simbool van dit wat sleg is, dit is oorwin. Daar's nou 'n ewige lewe saam met God. En in vers 5 lees ons dan van die herskepping. Hy wat op die troon sit sê: "Kyk, ek maak alles nuut." En dit is hoe die verhaal van die mensdom dan eindig van die oorwinnende Here Jesus Christus, van God wat nuut maak van die pyn en die smart wat verby is, van ons wat weer in volheid by God kan leef. Baie dankie dat julle na hierdie weke gekyk het. Dit was ons se voorreg om dit aan te bied. Onthou om te op die einde te kyk vir die vrae. Indien julle dit wil voltooi, al die ander sessies is ook op ons gemeente se YouTube kanaal beskikbaar. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons U beter kon leer ken in hierdie afgelope 4 sessies. Hereën help ons asseblief dat ons nie net kopkenne sou opdoen wat ons inligting gee nie, maar dat hierdie inligting ook hartskenne sou word wat ons lewe transformeer en dan ook op ons hande en ons dade sigbaar word. Want ons Here wil in U koninkryk gaan werk. Ons Here wil doen dit wat U ons roep om te doen. En dankie dat Johannes en die ander medegelowiges in 'n tyd van vervolging U gevolg het en U stil gebly het en geskryf het en verkondig het en mag ons ook in die wêreld waarin ons leef skryf en verkondig van u grootheid. Amen. Genade en vrede vir elkeen van julle. Amen.